Ek weet wat die probleem is. Ek gaan amper werk. Dan kan jy nie fokus nie. Ja. En daar's ander goed wat ek nou weet ek moet doen. Ek sê maar toe. Ek gaan nou vir jou inlok, okay? Ek gaan nou vir jou 30 kills kry rond. As mense pad nie. Op my. Daai een is freaking 40 wat terug. Kom. Ek gaan kyk of ek hier ook 'n cheeky shot kan uit die chest uit kan kry. Maak so coleslaw. Ja, kom. Cracked. Ek nie match nie. Kom, jump, kom. Hold on. Wat is vir jou? Vir jou. Dankie. Dat kom jou flipping muggie ding. Ek het flowberries om te breek. Nie syp. Dit is shotgun zit er nog. Ek like die revolver, bro. Ek weet dis 'n aankoming. Ek like om te dra. So ek weet nie of ek die hunting rifle moet vat of die freaking revolver. Kijk, ja, lekker ding van die revolver is multi-shot. Ja, je kan het repeatedly. You can shoot him in the asshole or in the face. Let he scream. Let him scream like a little bitch. Ek doen dit gereeld. Veral in hierdie game. Jy maar nie die afgelope paar dae gehoor het. Die afgelope paar dae was my moeilik. Ek die enigste ding in die pad erop was. Langs van ons gespoorde. Oh, dat is legendary. Dat is een good joke dan. Zeker. Oei, voor ons is op. Achter ons iemand glide. 53 wit. Ek weet wat geglide het nou net. Mense rechts. Cracks op hom. Ek dink dit gaan nie. En die game is het eintlik beter om big bots te dra, want almal drop minis. Ja.
Zodra iemand doodgemaak het, drop hulle 2 minis. Ja, ek dink maar hulle hoef net eers te dra. Okay. Okay. Wel, ik ben op mij. Fucking fantastic. Ben is gekraakt, maar gaan zo doen. Dit is eintlik 'n unfair disadvantage as jy in die zone is, want jy kan makliker in die zone sien as wat jy uit met kan sien. Mense op my iewers, what the flip. Moet my nou net terug hierso. Jy's laag. Ek vind minis. Laag op je sokken zien. Ik jou niet meer niet zien. Hoe zit die zo? Van hem niet krijgen. Dat zijn minis. Oké. Wordt die match? Nee. Iemand snipe me. Zakov! Zak weer toch. Ja. Stop hier achter. Hier raakt van ons. Ik weet niet waar. Op die berg. Achteruit van die cactus. Die zo onder die langs mensen ook. Ja. Ja. Oei, hier raakt boven. Kraakt op hè. Rechts, dat is zeker wel een shot van afgekomen. Ja. Kom op, kom op. Kom. Ja, waar is het? Ja, ik hoor mensen. Waar is het? Ja, wat de hel. Die zijn barrels op mij. Zakov! Ik ga me niet drank. Ja. Dan kwam je barrels op mij. Bro, fuck sakes weet jij. Ja, dag blauw op je. Akkoord weer goed. En dan nu zo kan niet. Raakt op 152 blauw. En genoeg. Oké, als hij weer piekt, is hij dood. Kraak. Kopie dan nog. Was bandies. Ik weet niet of je blauwe aan mag zoeken. Ja, ik heb het.
Sakkoff! Waar gaan nou? Waar jy go? Hier langs bo. Daar val een crack. Krak. Hier so crack. Oh, check off man, hierdie freaking wiel ding. Knopt. Sommer gaan op. Dis ek sien. Krak. Hy is baie laag. Ons kan dit push want een is nou. Sien. Ek dink hulle is al te gereis nou. Wat? Knopt. En dan. Okay. Nou, dit ligt niet. Is nu de beste spot om in te wezen. Ja, ek stem saam. So kom ons gaan nie op. What the hell? Mythic chest. What the hell? Wat freaking gun is dat? Hm? Dragon's Breath shotgun, nee dankie. Langs van onze span. Langs van ons, wat op die berg. Ja, ek sien jou. Hm. Goed uit. Wat de hel is dat? Oh, dat is die ou. Wat? Hoe kan hij zo gaan? Pas op hier links met die sniper. Jemma. Een beach. Pas op het rechts. Ja, want genre kan niet op. Toslike shot tref nie. Ek was nou net gesnipe. Kom zo. Dankie. Ja, die is Hier achter. van bo af. Dankie. Ek gaan kyk het of ek so vaart kan pop vir dit is. Hy weet jou ma se lief vir jou nie, maar fuck off. Is dat net voor? Nou, ons moet eruit uit. Kom maar ou. Krak toe kom. Wat even. So, dit is gaan terug moet druk. Wat goed is vir ons. Agter krak te baie daar bro. Agter op daai. Draai maar net 'n paar heavy hitter shots op hulle afkry. Hulle met wegvat. Hier's agter my. Krak. Op my rug. Ek kom hier jy dit dan. Wil jy ons met saam bly? En nou beweeg jy so. Dan nog ek een in die zone. So links bo. Goed. Hold on.
moet by jou uitkom. Mense zijn in die gebouw. Onder ons. Ik fight dit ook, dat moet niet doen. Wow, bus, raak nu match nu. Dan volg ik jou. Ik heb de vitags vanaf. Vijf jaar afgelopen. Onder ons. Dammit. Zeer goed terug. Well done. 52 krijgt de bal. Ik ben net een kill gekropt, niet eigenlijk een kill. Krijg niet zo. Wow. 2v1. Well done. Ik het gestrest vir daai ou. Ek gaan nie vir jou. Ja, ik ga nou terug, dus ik moet net gaan die wasgoed gaan ophangen. Dis reg.